Ons kan maar begin seker. Geliefdes, môre sê, ons is vanmôre hier saam om van een geliefde Hans Brits afscheid te neem. Julle as familie wil ons vanmôre kom sê, ons verstaan julle ontsteltenis, julle hartseer. Julle as familie is die laaste paar weke deur baie spanning, deur beproeving, deur bid en smeek, dat alles sal goed uitdraai, en nou die grootste teleurstelling, die verlies, die hartseer, dis al wat oorbly. Ons wil vanmôre vir julle sê, ons treur saam met julle. Dink julle sou graag hierdie laaste hoofstuk wou delete, maar helaas die werklikheid van die dood, kan mense nie delete nie. Eigenlijk al wat ons vanmôre kan doen is om die mooie herinneringe wat ons het van Hans met mekaar te deel en ook sy lewe te vier. Ek glo allemaal wat vanmôre hier sit en allemaal wat ook op die stroomingsdiens inluister het een baie spesiale band met hom gehad. So kom julle vanmôre hier is. So kom ons koester vanmôre die mooi wat ons van hom onthou. En kom ons dank die Here ook vanmôre vir sy nalatenskap. Ek lees vir julle die herinneringe wat sy naaste familie ook in hierdie môre van hom het. Vandag moet ons afscheid neem van ons geliefde eggenoot, papa, oupa, broer, collega en vriend. Ons is baie dankbaar vir die 75 jaar wat hy vir ons geleen was. Dit was net hopeloos te kort. Ons harte is stikkend, seer, nog baie rou. Ons as kinders wil dankie sê dat pa vir 53 jaar so mooi na ma gekyk het. Ook vir die voorreg van 'n tuisbly ma. Ons sal die voorbeeld van integriteit, hardwerkendheid, eerlikheid, deursettingsvermoë, groothartigheid en vele meer probeer navolg, sodat pa altyd trots sal wees as pa met 'n glimlag uit die hemel na ons kyk. Pa was inderdaad vir ons 'n man van formaat, 'n pa wat twee leeftye in een probeer inpas het. Pa se kleinkinders sal die liefde bederf en altyd beskikbaar wees vir altyd in hulle harte koester. So jammer dat pa sy eerste agterkleinkind nooit die voorreg sal hê om haar oupa Grootjie te ken nie. Al pa se staaltjies en stories sal ons oorvertel. Ook van 'n man wat altyd siel uitgetrek het en grappies gemaak het. Dit voel onmoontlik en baie moeilik om sonder pa te wees. Maar ons weet dat ons as mens wik, maar God beskik, en dat hy ons die krag sal gee om die pad alleen verder te stap. Ons wil groet tot weersien met pa se kollegas se huldeblyk wat pa so mooi beskryf. The difference between a man and a gentleman, a man tries to make a mark. A gentleman strive to leave a mark. A man accepts a favor. A gentleman returns a favor. A man fits the mold. A gentleman tries to break the mold. A man takes the necessary steps. A gentleman takes an extra step. Hans Brits was a gentleman.
afnoud. En dis soos ons om geken het en leer ken het. Ek lees ook hulde blyk van Dirk Kotse. Hy sê, om Hans, ek begin my laaste eer betoon om aan oom verskoning te maak, dat ek nie hier kan wees nie. Wil oom bedank vir die impak wat oom op my lewe die afgelope 7 jaar gehad het. Dankie vir die hulp met my eerste toespraak wat ek in die raad gelewer het. Ek kan nog oom se woorde onthou. Looi, Tabu Monjani, met die vraag oor dienslewering. Baie dankie vir oom se hulp om altyd die groter prentjie in die munisipaliteit raak te sien, want munisipale finansies is die hartklop van enige munisipaliteit wat dienste moet lewer. Ek waardeer die tye opreg wat oom afgestaan het om die geldsake van Mangohoom aan my te verduidelik om het beter te verstaan. Dankie dat oom my altyd geleer het dat vir elke uitdaging daar verskeie opsies is om die oplossings te vind as 'n plan A nie altyd werk nie. Baie dankie vir die tye wat ek saam met oom kon oewer na kokes en raadsvergaderings as die oom nie lekker wou werk nie. Dankie vir die late aand foongesprekke oor die politiek en ons lekker gelag het vir die ANC en Julius en die CIC. Ek moet begin afsluit, want raadslede kry net 5 minute en ek sluit af met die volgende. Ons is nie in beheer nie en ek is tevrede dat die Here se wil geskied het. Omdat 'n groot leemte in ons lewens, maar ek groet tot ons mekaar weer ontmoet met 'n stywe handdruk in die teenwoordigheid van die Hemelse Vader in sy Koninkryk. Tot weersiens. Dan wil iemand van die DA ook 'n hulde blyk lewer. Julle is welkom, hier is 'n mikrofoon hier voor. Gebruik dit gerus. Toe hy nog by die Mangohoom Metro gewerk het, en toe hy daar klaar maak, toe het ons na hom toe voelers uitgesteek van die DA se kant af en hy na ons toe. En op daardie stadium was ek die Mangohoom Raad se kokesleier, en ek sal nou vir julle eerlik sê, omdat Hans so 'n groot figuur was, dink ek het ons ook ons bekommernisse gehad om vir Hans daar te vat, want typies soos politici maar is, wil mens nie nou natuurlik altyd jou gemakzone versteur hê nie. En uiteindelik het ons vir onsself gesê, die kundigheid wat Hans na die DA kokes toe kan bring, weeg swaarder as die feit dat hy dalk polities nie so aktief sal wil wees nie. Nou die van julle wat gesien het, wat ek in die koerant vir Maritjie gesê het, sal gelees het dat een van die goed wat Hans daar in die huis gesê die dag toe ek en Dr. Roy Jankelsen en David van Vieren vir hom gaan kuier het, is, julle moet net nie dink, julle sit my gesig op 'n plakkaat nie. En dit was 'n goeie aanduiding van die sterk persoonlikheid wat Hans onmiddellik na die DA toe gebring het. Kan ek egter sê, enige vrese, wat ons in die DA kokes gehad het, dat Hans 'n ontwrigtende faktor sou wees, weens sy jare ondervinding en sy sterk persoonlikheid, het hy onmiddellik besweer na hy lid geword het van daardie kokes. 'N kokes is 'n moeilike orgaan, 'n struktuur, want mense wat uit verskillende dele van die samelewing kom, moet met mekaar saamwerk. En die ironie is dat Hans
was in baie opzichte, wanneer het nodig was, die vredemaker. Hij was in verschrikkelijk baie opzichte voor allemaal van ons, wat oor die jare met hom saam gedien het, een mentor. Hans was die oud, wat wanneer dingen in die politiek rof geraak het, baie keer kalmte gebring het. En Hans was uiteindelijk ook die oud wat sy, ten spijte van al hierdie goed, sy individualiteit behou het, om te sorg dat die kaukes definitief baie beter af was, en die partij met hom, as wat ons sou gewees het sonder hom. Tot op die punt waar hy in die aanloop tot die huidige munisipale verkiesing met my een baie ernstige gesprek gevoer het en baie kwaad my was, toe ek vir hom gesê het, ek dink nie hy moet 'n wijksraadslid word nie, want hy moet regtig al sy tyd soos wat hy doen, spandeer aan die ontleding van die finansies en die begrotings. Wanneer ek sê Hans het sy volle gewig in die politiek ingegooi, is die ander groot ding wat ek hoop, almal wat in die caucus is en in die politiek is by hom sal leer, is dat hy dit nooit ten koste van sy gesin gedoen het nie. So die algemene persepsie daar buiten is dat politici min doen, en partij van hulle, baie van hulle, doen min, maar die waarheid is dat as jy 'n toegewijde persoon is soos Hans, dan is daar een groot gevaar in die politiek, en dis dat jou lewe sal oorneem. En vir my persoonlik, het ek verskriklik baie by Hans geleer, deurdat wanneer daar vir hom 'n gesins- en 'n familieprioriteit was, hy nie twee keer gehuiwer het om te sê, nee, nou kan ek nie dit of dat vir die caucus doen nie. Nee, nou kan ek nie dit of dat vir die partij doen nie, want ek het my verbind tot 'n saamtrek van my familie, ek moet vir Wilma iewers heen neem, en uiteindelik wil ek op 'n persoonlike basis sê, het dit my ook op die punt gebring waar ek, weens Hans se voorbeeld, 'n beter balans kon begin handhaaf. Hans is uiteindelik gewees, wat die Jode sê, noem 'n mens. Hy het ongelooflik baie gedoen vir almal wat op sy pad gekom het. En ons, in die DA, is definitief armer sonder hom, as wat ons was met hom. Baie sterkte vir julle, soos die dominee gesê het, ons is saam met julle in rou, en ons hoop dat die Here self julle met warmte en liefde sal omvou in die dae en in die maande wat kom. Baie dankie. Ja, pa Hans wou nie sy foto op die lamp haal hê nie, maar ek glo daarom dat hy nie gaan omgee dat ons vanmôre so ter nagedagtenis ook foto's kyk nie. Kyk so 'n bietjie na die familiefoto's nou. Didn't know today would be our last, or that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb I can't feel anymore. I'm praying you'd just walk back through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight.
Geliefdes, ons praat ons nou baie keer van so'n diens waar ons afscheid neem as een rouwdiens. Inderdaad is ons hartseer en rou ons, maar genadiglik weet ons ook dat ons diepste troos in sulke tye ook die Here se nabyheid en versorging is, en dat hy ook vir ons wil troos deur sy woord en sy gees. Daarom kom ons word dan ook nou stil voor die Here. Here, saam met die digter van Psalm 27 wil ons vanmôre bely: die Here is my lig en my redder. Vir wie sou ek bang wees? Die Here is my toevlug. Vir wie sou ek vrees? Here, dit is met hierdie belydenis dat hierdie groot en almagtige God is, maar tegelijkertijd ons hemelse Vader is, wat ons met liefde ontvou en vir ons sorg. Here, dat ons vanmôre tot U nader. O Here, U ken in hierdie môre ons harte. U ken ons hartseer, ons droefheid. Daarom kom bid ons, Here, dat U ook vandag en ook in die dae wat kom, Here, ons sal troos met U nabyheid, met U liefde, U genade, ook in ons lewens. Here, ook as ons vanmôre as familie en vriende U woord saam lees. Here, dat U woord vir ons sal oopbreek. Dit bid ons in Jesus naam. Amen. Geliefdes, genade en vrede vir julle
van God ons Vader en die Heere Jezus Christus, deur die werking van sy Heilige Gees. Liefdes, kom ons sing lied 464, daarvan die eerste en die tweede vers. Sterre wolke, hoe dit elke dag so onderhoud. Dan moet ek juig, my Redder en my God, hoe groot is U, groot is U, van deur die skepen klink dit saam, o heerlik eer, u grote naam. Ek sien die veld, die bosse berge vlaktes, ek hoor hoe fluister grasse stroom en wind. Zorg, verklein, vergroot, vir alles, en die zorg dag na dag vir my kind. Dan moet ek juig, my Redder en my God, hoe groot is U, hoe groot is U, wanneer die hele skepen klink dit saam, heerlik eer die grote naam. O geliefdes, ons praat ons van die Bybel as die woord van God. Maar as ons dit sê, dan weet ons ook dat ons op een manier dit nie reg sê nie. Want die Bybel is ons veel meer verhale van Godse bemoeienis met mense. En as het by die psalms kom, is het beslis nie woord van God nie. Psalms is pleinweg mense woorde. Psalms is uitdrukking van ons gevoelens en ons emoties op verskillende tye van die lewe. Psalms is in 'n sekere sin uitdrukking van hoe verskillende mense op verskillende tye God beleef het. En juist op een dag soos vandag met ons hartseer en pyn, wat gepaard gaan met verlies en afskeid, kan ek my nie voorstel dat ons uit iets anders lees as juist een psalm nie. Daarom lees ons vanmôre psalm 27. Die Heere is my lig en my redder, vir wie sou ek bang wees? Die Heere is my toevlug, vir wie sou ek vrees? As misdadigers op my afstorm om my dood te maak, my teenstanders en my vriende, dan is het juist hulle wat struikel en val. Al sal hulle leer teen my stelling inneem, sal ek nie bang word nie. Selfs al sou die aanval op my begin,
zal ik nog steeds vertrouwen hê. Net één ding het ek van die Here gevra, en dit zal ik najaag, dat ik my hele leven lang in sy huis mag woon, om sy goedheid te beleven, daaroor na te dink in sy tempel. Op die dag van gevaar sal die Here my wegsteek in sy huis, my veilig laat skuil in sy woonplek, my hoog op een rots laat staan. Ek sal in sy woonplek onder trompetgeklank my offers bring. Ek sal een lied sing. Ek sal sing tot eer van die Here, terwyl ek neerkyk op die vyande rondom my. Luister toch na my Here as ek roep. Wees my genadig en hoor my gebed. Ek onthou wat hy gesê het. Julle moet my kom dien. Ek is hier om hy te dien, Here. Moet hy toch nie vir my verberg nie. Moet my toch nie wegstuur, terwyl hy toornig is nie. Want hy was nog altyd my hulp. Moet my toch nie verstoot en verlaat nie. Want hy alleen is God, wat my kan red. Sou my vader en my moeder my verlaat, die Here sal my onder sy sorg neem. Ons leesie is net tot sover. Tannie Wilma, Olof wat inluister, en Thelma, Jappie en Lenei, julle as kinders, kleinkinders, weet sommer so met die aanhoor van die psalm, hoor een mens dit? Is asof daar by die psalm digter een stemmingsverandering is. Een oomblik ervaar die digter die nabyheid van die Here op een baie besonderse manier. Maar er is ook een tyd in die psalm waar die digter smeek en bid en sy diepste versugtinge voor die Here uitspreek. En die unieke boodskap van die psalm lê op een manier in die tussenposisie. Vanuit die diep en donker put van nood en lyding begin die digter weer lig sien. Begin die digter een paar vatplekke en trapplekke raak sien, wat hom kan help om uit die put uit te kom. Die eerste ding waarmee hierdie psalm ons wil help, en waarvan hierdie psalm ons wil verseker, is dat ander kant ons hartseer en pyn daar weer geluk is. Ons kom weer heel ander kant uit. Ja, daar gaan tye kom wat ons verlang, wat die gemis een mens gaan oorval, soos die eerste kerswees of met die verjaarsdag, of die kleinkinders wat party daar gaan wens, opa was nog hier, ons kon lekker goed saam doen. Maar daar gaan ook daar wees wat ons sterk staan en ons regtig iets ervaar van die Here se nabyheid. Miskien is dalk die grootste fout wat ons maak, is dat ons in die lewe dink in terme van 'n of-of situasie. Dit gaan of goed of het gaan sleg. Dan verstaan ons op 'n manier nog nie die wese van geloof nie. Dan is ons baie keer ook nog nie gereed vir die herstelpad en ontbreek het ons as ware aan lewenswaardighede. Want sien, is feit soos 'n koei. Die lewe wat ons leef is nou maar eenmaal nie sonder sy probleme nie. Een geloof is paradoxale geloof.
Geloof wat juist kan saamleef met die teenstrijdighede van die lewe. Geloof wat blijft voortbestaan, om het in Habakuk termen te sê, zou die vyeboom nie bot nie. En daar geen druiwe aan die wingerde wees nie. Jy sou dit ook ten spuite van geloof kon noem. Bybelse geloof wat moedig voortstry ten spuite van die putlewe. Ten spuite van die nood en die hartseer waar ons verkeer. Een van die redes waarom ons baie keer so sukkel om uit die put uit te kom is omdat ons dikwels 'n klomp eise en voorwaardes stel van precies hoe ons gehelp wil word. Sien, ons soek na 'n skoon oplossing wat ons probleem heeltemal wegvat. Hierdie trapplekke en houvasplekke in die dowwe put van dowwe lig van die put is baie keer nie vir ons genoeg nie. Ons wil daadwerklik redding ervaar. Daar moet 'n hand kom wat ons as ware uit die put kom uithaal en ons terug plaas in die lewe soos wat het altyd was. Nie enige soort hulp is sommer aanvaarbaar nie. Ons soek na ewige geluk wat baie ver is van die pyn. Maar geliefdes, daar's 'n volwasse geloof wat in 'n mens se lewe die dag begin as 'n mens besef dat hierdie ewige geluk op die lange duur nie moontlik is nie. So ons geliefde man, pa, oupa, aan die dood afgestaan het, is daar toch niks wat hom kan terugbring nie. Ons kan toch niks anders doen as om het te aanvaar, om te leer om ook daarmee saam te leef nie. Het lewenskunse is om te verstaan dat daar ook lewe en geluk ander kant die verlies van 'n geliefde is. As ook ander kant die slegte nuus van kanker en van een of ander siekte weer lewe, weer sin. Weer na die hel van egskeiding en huweliksongeluk of wat ook al ons moeilikheid is vanmôre, weer sin en lewe. Dat God ook weer die lewe vir ons sinvol en goed maak, ook daarvan getuig hierdie psalm en ook vele ander psalms. Geliefdes, die tweede traplek om uit die put uit te kom, vind ons natuurlik in vers 4, sy net een ding. Een ding staan hier per implikasie teenoor baie dinge. Die waarheid is dat ons in hierdie lewe min tevrede is met net hierdie een ding. Ons wil gewoonlik baie goed hê. En saam met hierdie baie goed, daarom ook 'n goeie verhouding met die Here. Sien, ons sal daarom nie die Here se seën, sy teenwoordigheid en ook sy nabyheid in ons lewens wil ontbeer nie. Maar dis gewoonlik al wat ons in die lewe wil hê nie. Die waarheid is dat ons gewoonlik ook 'n hele paar ander dinge in die lewe baie graag wil hê. Meer ook baie keer as die Here se teenwoordigheid. In hierdie proses van gesond word, gaan gewoonlik gepaard met die beweging van hierdie vele dinge na die een ding van vers 4. In goed gaan tye, is het ons gewoonlik so,
dat ons meer geïnteresseerd is eindelijk in die gawes van die Here as in die Here self. Nou word die situasie omgekeerd. Nou is God sy aangesig, sy teenwoordigheid, vir ons baie meer belangrijk as sy gawes. En jy sien, dan kry hierdie belydenis op een besondere manier vervulling in die eerste gebod. Want sien, in die eerste gebod word God erken as die enigste Here. Ja, sê die psalmdichter, God beskerm my ten spuite van die storms wat om my voet. Nou is daar net een ding wat vir my belangrijk is, en dit wil ek najaag, om die Here se teenwoordigheid te beleef. Die sendeling Hudson Taylor het op een keer gesê, krisisse druk ons altyd in een van twee rigtings. Of nader aan die Here, of weg van die Here af. Genesing vind plaas waar ons krisisse ons nader aan die Here bring. Geliefdes, gewoonlik kan een mens eers hierdie tweede traplek vertrou as een mens op een manier die derde traplek in die oog het. Een mens is eers bereid om op God te vertrou en rust te vind in die Here se teenwoordigheid, om as enigste Here in jou leven te herken, as jy weet dat die Here sterk genoeg is om jou te dra. Sien, herstel kan eers begin plaasvind as een mens se oë begin oopgaan en jy besef dat daar in die Here meer is as wat jy tot nou toe besef het. Dit is heel wat termen in hierdie psalm wat verraai, dat die digter een nieuwe ontmoeting met die Here gehad het. As een positiviteit in sy woorde as hy praat. God is my redder, God is my lig, my toevlug. Hy laat my veilig by hom skuil, ek vertrou op hom. Jy sien, volwasse geloof begin daar, waar ek so met God praat. Die vraag is, hoe kry mens dit reg? Hoe kry mens dit reg om weer op die Here te vertrou en op hom alleen te vertrou? Dan lê die antwoord in vers 4 tot 6. En dit bring ons eindelijk by die vierde vaste plek. Want op 'n besondere manier word die digterse beleving van die teenwoordigheid van die Here in die huis van die Here ervaar. Vers 4 sê hy, daar is een ding, en dit sal hy najaag, om in die huis van die Here te woon. So hoorom in vers 5 sê, op die dag van gevaar sal hy my wegsteek in sy huis, my veilig laat skuil in sy woonplek. En in vers 6, ek sal onder trompet geskal my offers bring en 'n lied sing. Weet, ons is ons maar geneig om baie keer in slegaantye te onttrek van die samenkomste van die gemeente. Ook baie keer te onttrek van vriende. Maar jy sien, dis juis in die huis van die Here en in die samenkomst van die gemeente waar ons gebring word by 'n nuwe ontmoeting met die Here. Dis die plek waar ons op 'n besondere manier ook sy teenwoordigheid ervaar en versterk word in ons geloof. Dis juist in sulke tye wat ons ook die rol van medegelowiges nie moet onderskat nie. Want sien, die saamwees met medegelowiges kan vir ons van groot waarde wees. Weet, persoonlike gebede kan nooit die gebed van die gemeenskap van die gelowiges vervang nie. Want is juist hier tussen ons medegelowiges
waar ons ontdek dat die Here ook is, waarschijnlijk omdat ons medegelowiges saam met ons soekend is, met hulle eie lewenskrisisse worstel, en ons daar ontdek dat die Here redend ook teenwoordig is. Ek sluit af met een stukkie levenswijsheid. As 'n Indiaanse stam wat die gebruik het om hulle jong seuns in te oefen, om dapper te wees. Nou die eerste so oefening gebeur as hulle 13 jaar oud is. Dan word hulle vir die hele nacht lang alleen in een woud gelos. Heeltemal op hulle eie. Hulle word so skemerhand, word hulle geblinddoek en dan in die woud ingelei. En julle kan julle self indink hoe vrees aan die hand dit vir 'n 13-jarige seun moet wees. Elke takkie wat kraak, elke blaarkie wat ritsel, elke vreemde geluid klink soos 'n dier wat nader sluip om te vang. Ongedierte wat besig is om te bekruip. En wanneer dan soos 'n ewigheid voel, kom dan tot 'n einde as die oggendson tussen die takke deurbreek. En wanneer die seun dan nou mooi kan sien, dan ontdek hy tot sy verbasing in die spore daar in die woud, dat daar heel nag iemand met hom was. Wat hy nie geweet het nie, is dat sy pa die hele nag gewapen met 'n pylemoog by hom gewaak het. Hy het wag gehou oor sy seun. Dawid kom sê vanmôre vir ons, dis hoe God werk. Somtyds oorweldig ons pyn en ons hartseer en ons probleem ons so dat ons God nie kan raak sien rondom ons nie. Maar God is in ons donkerste nag, is hy daar. Sy teenwoordigheid verras ons telkens. Mag julle dit dan ook so wees dat julle in die tye wat kom sy magtige teenwoordigheid ook in julle lewens ervaar. Amen. Here, as ons onder in die put is, dan kom gee vir ons trapplekke, vashouplekke. Ja, Here, kom help u inderdaad vir ons uit die put uit. Here, dankie dat ons kan weet dat u ook ons hulp is in sulke tye. Dat u ons sterk deur die genade. Here, dat ons ook iets sal ervaar van u nabyheid en u grootheid. O Hemel Vader, ek wil môre vir tannie Welma, vir ons kinders en kleinkinders, aan u kom toevertrou. Bid Here dat ook waar hulle in hierdie dae verlies ervaar, hartseer is. Here, dat hulle ook deur u getroos sal word in hierdie tyd. Here, ons kom dankie vanmôre ook vir ons wat in sy familie, Here, in hierdie stad waarin hy geleef het, so ongelooflike rol gespeel het. Here, dankie vir die mooie herinneringe wat ons van hom het. Here, vir die kere wat ons kon saam wees.
Here, mekaar se lief en leed kon deel. Hemel Vader, waar ons dan nou allemaal huis toe gaan, weet ons Here dat ook in die dag wat kom, ons mekaar moet onderskraag en moet ondersteun. O Here, help ons ook daartoe. Amen. Ons sing lied 512, nader my God by u nog nader by. Ons sing daarvan al drie die verse. Daarna gaan ek die seën uitspreek, maar wil ek vra dat julle net weer plekke sal inneem vir die bedankings en die afhandeling van die seremonie hier in die kerk. Nader my God by u, nog nader by u is om Christus wil, Vader vir my. U liefde bly my by, nader my God by u, nader my God by u, nog nader by u. U ken my angs en vrees, u staan my by. U lei my deur die gees, maak my weer vry. U woord verseker my, nader my God by u, nader my God by u, nog nader by. Waar hartseer, pijn en leed my weer loslaat, zal u my nooit vergeet, my nooit verlaat. Deur lijden bring u my, nader my God by u, nader my God by u, nog nader by. Liefdes, die Here sal julle seën en beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen. Geliefdes, die familie het gevra dat ek namens hulle ook nou net die volgende bedanking sal doen. In tye soos hierdie besef ons opnuut dat ons omvou word deur die arms van God wat ons troos en veilig hou. Asook hoe kosbaar familie en vriende vir ons is. Dalk het jy gebel, 'n boodskap gestuur, woorde van sympathie vir ons kom gee of gestuur.
Dalk was jy nie eers daar nie. Maar jy aan ons gedink en stilte een gebed gedoen. Vooral die gebede het ons gedra deur die regtig moeilike tyd. Wat ook al julle aandeel was om ons te vertroos, ons sê baie baie dankie. Gen ons asseblief die geleentheid om een paar mense uit te sonder. Die personeel van Rosepark, vooral die sisters van Multi-ICU, Dr. Freek Bester, vir die liefde en goeie sorg van die laaste twee weke. Dr. Louis Higu, wat een lang pad saam met omgestap het as sy huisdokter. Justine by Afbob, wat ons gehelp het met die reëlings vir die verrassing. Hardy en die Mangahung DA Caucus, wat ons ondersteun het en ook verantwoordelik is vir die livestreaming, sodat allemaal wat hier kan wees, ook kan afscheid neem. Mariekie vir die berigte in die Volksblad en die langpad wat sy en my pa saam gestap het. Baie speciale dankie aan Claudette van die Bloemfontein Westgemeente wat ons gehelp het om die dienste kan hou in die gemeente wat vir ons as familie speciale sentiment het. Almal wat blommer gestuur het. Baie dankie aan Quentin en Chanel vir die fotohulde blyk en die begrafnisbrief. Andra en Laurens, ook vir hulle hulp. En ook vir Cassie Kasselman, wat vanmorgen die orgel gespeel en gebegelei het. Dan vir Tannie Andrie, wat vir ma ondersteun het en ons magies volgehou het. Dan een baie, baie speciale dankie aan Jaapie en wat so mooi na ons moedertjie omgesien het in die baie moeilike tyd en wat nog ook in die toekoms baie gaan doen. Ons is baie lief vir julle en pa is een bors bult van trots oor my boetie. Daar waar hy besig is om te kyk en hoe hy ook daar te kyk in die hemel, hoe jy help. As ons dalk iemand uitgelaat het, vergewe ons asseblief. Dit was nie asbris nie. Vriende, dit dan nie die bedankings. Ons gaan die familie geleentheid gee, die naaste familie, om die kerk eerste te verlaat en dan ook hier die laaste eer betoon, die voor in die kerk te doen. Hier staan een bak met roosblare, so allemaal wat graag so'n laaste eer wil bewys, julle is welkom om hier die roosblaarkie vanmorgen te strooi. Dan is hier ook een boek, as julle vanmorgen behoefte het om een of andere herinnering neer te skrywe, boodskap vir die familie neer te skrywe, julle is welkom en kan dit dan ook hiervoor doen. Baie, baie dankie vir almal se teenwoordigheid en liefde en ondersteuning.